Ek sit hier so in Dr. Ansua se nuwe studio. Mense, dit is flawless, maar ek mag nog nie vir julle wys nie. Ons het 'n nuwe pasiënt gevind. En dit is the one and the only. Ek is Drieka van George. En mense, as ek sê sy's inspiration, dan bedoel ek soos heavy inspiration. Hoeveel gewig het jy verloor? 86 kg. Nou, met daai hoeveelheid gewig wat jy net met die regte manier en oefen afskud, moet jy reward word en net so 'n bietjie van 'n gap kry in die lewe. En dit is waar Dr. Ansua inkom. En ons is excited. Is jy excited? Ja, ons is nervous. Ons is baie excited. Kan nie wag nie. So check it out. Hallo Drieka. Kom jy te onmoe? Kom saam met my. Dankie. Kan net laai op my stelsel. Wat het gebeur? Met my? Ja. Ek was depressie. En ja. Ek was groot depressie lei. Toe is my ma ook oorlede en ek en my ma was so. Ja. So op so 'n manier sê ek vir my man, ek het jou dogtertjie so gemaak, ek wil liever met my ma wees. Ja. En ek het besluit ek gaan vir iemand gaan sien nie. En toe sê hy maar soos miskien moet ek net so 'n bietjie uit huis kom en ek het gesê nee, as dit kom nie. Ja. Ek kyk my Netflix en ek eet my kos. En daai dag het ek besluit soos vir so is dit nou suicidal of gaan jy maar net maar vir 'n gym kry? Ek het vir my 'n gym gekry en ek het net begin. Okay, maar wag. Hoeveel het jy geweeg? 147. En hoe lank is jy? 161, want ek het 3 cm korter geraak met die gewig wat ek verloor het. Ja. Okay, so 161 en jy was 147. 47. Okay. Ja. Okay, dis baie. Nou kyk, en toe besluit jy vandag is die dag. Ek gaan nou begin gym. Ja. Net gym en reg eet. Het jy pille gedrink? Niks. Het jy inspuitings gekry? Nee. Niks. Jy het ge-gym en reg geëet. Wow. Okay. En toe wat gebeur toe? Hoe lank het dit gevat? Wanneer het jy begin? 14. Ek het maart begin 2022 maart. Okay. Dit is nou 'n jaar en 'n half. Ja, 19 maande. En nou, hoeveel kilogram het jy nou verloor? 86. En ek sien jy het 'n kompetisie of 'n ding ook nou. Ja, ek het die bodybuilding dit. Ja. Is dit ja. Deel van die gemaak vir transformation? Ja. Dit het ek omgewee. Wow. Ja. Okay, nou, maar wat is die probleem? Hoekom dink jy, wat moet ek vir jou doen? Hoe kan ek jou help? My velle. Jou velle? Ja, my velle. Okay, maar... Verduidelik gou vir my. Okay, wag nee, jy hoef nie te verduidelik nie. So jy het baie geweeg, jy het amper 80 kg verloor en nou het jy velle oral. En die velle is nou 'n probleem. Ja. Okay. Cool. Sal jy my gou kan wys? Ja. Okay. Okay. Ja, nee. So hierdie het ek al ek het die derde arm gegroei toe ek vet was. Dis ja, natuurlik. Ja. En dit gaan reg nie. O, hierdie? Ja! Nee, maar daai moet jou nie plan, is hierdie wat jou moet plan. Want hierdie kan ons jou mee help. Maar kyk, hy gaan omtrek, sien jy? Okay. Hierdie sal weggaan. Okay. Hier is 'n probleem, want kyk hoe sterk is jy. Flex bietjie. Wow, hy maak so. Okay, cool. Okay, sit stil, ek jy nog iets sê. Okay, die realiteit is die volgende, ne? Ek gaan nie 'n plasie soos jy reg kry wat vir ons as 'n charity tamitak fonds gaan kan doen. Okay, maar dit is 'n kosmetiese ding. Maar ek verstaan nou jene, jy het 'n hele mens en 'n half verloor en jy het dit gedoen met oefen en reg eet. Ek dink soveel mense kan by jou soveel leer want dit moes verskriklike determinasie gevat het. Het jy 'n personal trainer gehad? Ek het, dit was Suzette Power. Okay. Ja. En by jy bly in job? Ek bly in job. En waar het jy geoefen? By Just Fitness. Just Fitness. Ja, ek sien by Extreme Bodybuilding. O, ja. Ja.